Hallo julle, baie welkom by vandag. Ek hoop dat julle so opgewonde is oor vandag soos ek. Is julle? Wel, vandag gaan ons bietjie terugkyk na waar ons begin het met Mission Possible en MIC, Missie in Christus. Kan julle onthou waar ons begin het? Ja, julle is reg by Gigi en Wally. Oef, ek en Wally het baie geleer. Kom ons loer bietjie wat ons geleer het. Liefde doen goed. Want as ons vir ander goed is en goeie dinge doen, dan sal hulle Jesus kan sien in ons lewens en weet dat hy hulle ook baie liefhet. Wally, het jy nou mooi geluister na ons geheime kore? Ja, ek het. Vriende, ons moet dinge doen wat wys dat ons lief is vir ander en dit nie net sê nie. Mooi so, Wally. Jy het mooi geluister. Ja, maar ek verstaan nog nie hoekom ek hulle nie kan skop nie. Ek mag mos kwaad word as hulle so lelik is met my. Wally, ons mag kwaad word. Ons mag net nie verkeerd optree wanneer ons kwaad word nie. In die Bybel, in Romeine, lees ons dat ons almal met liefde moet hanteer, of hulle dit nou verdien of nie. Nee, dit kan nie wees nie. Hoe kan ek liefde aan hulle wys as hulle dit nie verdien nie? Dis nie fair nie. As agente van Jesus wat die wêreld wil verander, moet ander dit altyd in ons lewens kan sien dat ons die Here dien. Hoe lekker was dit nie om te leer dat ons almal vir mekaar kan omgee? Wat is ons korenaam nou weer julle? Liefde gee om. Mooi so. Gigi, sodra ons maats gegroet het, gaan ek dadelik na my vriend toe en ek gaan vir hom bid en kyk waarmee ek hom kan help. Mooi Wally, en dit is hoe ons agente van Jesus op aarde kan wees, deur vir ander om te gee. Wanneer ons goeie dade doen vir ander, wanneer ons omgee vir hulle en ook wanneer ons vir hulle bid. Jesus. So gaan vertel die wêreld dat Jesus leef, want liefde maak my vreesloos. Liefde maak my vreesloos. Gigi, een laaste vraagie. Wat het liefde met dit te doen? Wel, Wally, God het die wêreld so lief gehad, dat hy Jesus gestuur het om die prys te betaal, sodat ons in verhouding met God kan staan. En Jesus het ons so lief, dat hy ons nie alleen wou los nie. Daarom het hy vir ons die Heilige Gees gestuur, om saam ons te wees en altyd by ons te wees. En nadat ek en Wally al hierdie dinge geleer het, het G-Man besluit dat ek reg was vir missies. En toe gaan ek op 'n hele paar missies. Oef, daar was 'n paar wat vreeswekkend was. Maar dit was so lekker en dit is my so lekker om 'n agent van verandering te wees. Kom ons loer wat ek als geleer het, dat ek myself ook kan herinner. Psalm 23 vers 1 tot 3. Die Here is my herder, ek het alles wat ek nodig het. Hy laat my rus in groen weivelde en lei my na stille waters. Snap, crackle en pop, ek het dit gedoen. Ek het die G-Man se stem gehoor bo al die ander stemme. Hierdie was die beste musiekkode ooit. Psalm 23. Hy gee my nuwe krag. Hy lei my op die regte pad soos hy beloof het. Al gaan ek deur die diepste donker vallei, sal ek nie bang wees nie, want U is by my. U beskerm my soos 'n herder sy skape beskerm met sy stok en sy kerrie. Dankie, liewe Vader, dat ek
weet dat al is ek bang, is u by my. En dat ek nie bang hoef te wees nie, want u beskerm my. Dankie God dat ek veilig by u kan wees. Amen. En ek sal jou altyd beskerm, Gigi. So fokus op my stem en laat ek jou lei. Okay, G-man, wat moet ek doen? Daar is iets in jou sak. Nadat jy dit gevind het, gebruik dit en hou dit net vorentoe. Geweet het net wat ek nodig het. En al het vrees my oorgekom, het jy my nooit verlaat nie. En ek weet dat as ek weer deur 'n klein en donker tonnel moet gaan, dat ek nie bang hoef te wees nie, want jy is by my en jy beskerm my. Dankie, G-man! Jy berei 'n tafel voor my aangesig met my vyande. Jy maak my hoof vet met olie. My beker loop oor. Net goedheid en guns sal my volg al die dae van my lewe. En ek sal in die huis van die Here bly in lengte van dae. Net so, Gigi. Snap, crackle en pop. Ek het dit. Dankie God dat ek weet dat u goedheid en guns my sal volg oral waar ek gaan. Wow, ek is vry! Hoe het dit gebeur? Die vyand se doel is om jou te oorwin, maar jy het vasgehou aan jou geloof en God geprys. So die vyand het geen houvas op jou nie. Dankie G-man dat jy vir my gegee het wat ek nodig gehad het en dat jy by my was. Jy is my herder. Wel gedaan, Gigi. Jou missie is voltooi. Dankie G-man, ek gaan 'n lewe leef vol liefde en elke dag my missiegids lees. Sjoe julle, ek sal nooit die dag vergeet wat hulle my ontvoer het nie. Ek het so geskrik, maar ook so baie geleer. En toe stop dit. Maar ons is nog nie klaar nie. O nee, ons het nou vir Tim in training. Oeh, volgende week begin Tim met sy training. Julle wil dit nie mis nie, want dan gaan julle sien alles wat ons moet doen voordat ons 'n agent van verandering kan wees. En net om af te sluit waar ons al hierdie goedjies nou kon vier, gaan ons opstaan en saam sing. Baie agente van verandering, hou aan met wat julle doen en ek kan nie wag om julle volgende week te sien nie. Dan antwoord ek, is so goed vir
steeds vaar.